Oudtshoorn is weer 'n muurnes van aktiwiteite. En feesgangers van heinde en ver het toegesak op die harkie van die Klein-Karoo. Vermaak is uit die boonste rakke, maar dis nie net die bekende sterre wat feesgangers lok nie. Daar is ook heel wat opkomende talent wat aandag trek. Organiseerders sê hulle het 'n fees aan mekaar gesit wat aan elke besoeker se smaak sal voldoen. Ja, ek dink dis 'n algemene algemene gevoel amper dat dit ekonomies baie swaar gaan met die mense. Maar as ons hier kyk, dit was vir ons belangrik om waarde vir geld aan te bied. En ons wil vir mense vir feesgangers die versekering gee dat waar hulle geld spandeer, dat hulle uitstekende waarde daarvoor sal kry. En ek dink daag doen ons goed, veral met die rivierbuurt waar jy regtig 'n baie baie groot verskeidenheid van aanbod kry en teen 'n baie baie billike weekprys. En feesgangers stem saam. Kom van Somerset Oos af en ons het al die pad gery. Ons heel eerste een, ons hoor is die 21ste fees, maar ons eerste een hier is baie baie lekker. Dis wonderlik, ons is elke jaar hier so en elke jaar vind ons iets anderste, so dit is baie lekker. Die speletjies en dan die ete, die drankies wat is en die lekker hande wat drywe. Maar tussen al die feestelikheid wat op die spyskaart is, gaan daar oor die volgende paar dae ook heel wat aktuele kwessies bespreek word. Dit sluit in hoe haatspraak teenoor vryheid van spraak opgeweeg moet word en hoe die Suid-Afrikaanse regering die land se energiekrisis gaan oplos. Die fees duur tot Saterdag. Possible Young, Enies, Oudtshoorn.